Psalm 105 vers 19 sê, tot sy woord waar geword het en die Here se woord hom reg bewys het. Jy sien, my vriend, toe Josef nog 'n tiener was, het God hom 'n visioen gegee oor hoe hy eendag gaan regeer. Josef word egter Egipte ingeneem, geboei met kettinge tot diep in sy 30s. Josef was verseker getoets. Eers word hy in 'n put gegooi, toe word hy in die tronk gegooi en toe word hy na 'n paleis geneem. Om iemand te word wat die wêreld verander, moes Josef eers karakter bou. Ek glo God wil jou wêreld verander, daar waar hy jou geplant het. Dit begin sommer met die mense rondom jou. Jy sal gou agterkom, daar is familielede wat nog nie Jesus aangeneem het nie. Begin 'n verskil maak in hulle lewens. Begin hulle lief hê met die liefde wat God vir jou het. Nou wat 'n tipe liefde is dit? Hy het ons onvoorwaardelik liefgehad al was ons dood van die sonde. Net deur sy liefde vir my en jou het ek en jy die genade van verlossing ontvang. As ek en jy bereid is om daaraan te werk om iemand so lief te hê, sal God ons gebruik om ons wêreld te verander. Abba Vader, baie dankie Here weer eens vir nog 'n les uit die lewe van Josef en ons eer U net vanmôre. Here, wil U ons oprig om 'n verskil te maak in mense se lewens? Wil U vir ons die wysheid en die insig en die krag gee om met liefde mense rondom ons te raak? In Jesus se naam. Amen.